Goeiemore, baie welkom by ver oggend se uitsending. Ek glo dat ieder en elkeen van u ver oggend 'n spesiale seën gaan ontvang. Ehm, um, daar's altyd 'n seën wat jy self ontvang in die voorbereiding van 'n preek. Ek glo ook dat almal van u 'n heerlike Sabbat het ver oggend en almal wat ingeskakel het, baie welkom. Ja, vir oggend se preek het ek 'n gedeelte gekies om vir u voor te lees en ek wil graag dan sommer met die deur in die huis val en ek wil vir u vra om in die Bybels te bly na die skriftuurlesing vir vanoggend se preek. En hierdie skriftuurlesing kom natuurlik nou uit Malagi en dit kom uit Malagi 3 vers 1. En ek gaan dit vir u voorlees. Kyk, ek stuur my boodskapper, want die weg voor my uit sal baan. Dan sal skielik na sy tempel kom die Here nou wie jy hulle soek naamlik die engel van die verbond na wie jy 'n begeerte het kyk hy kom sê die Here van die leerskare kom ons sluit die oë in ons oop in hierdie preek met gebed ons hemelse Vader ons kom vanoggend hier in alle nederigheid en aanbidding voor U Here ons wil eerstens vir u dankie sê dat u nog 'n week by elkeen van ons se lewensjaar gevoeg het. Here dankie dat u elke dag ons behoed en bewaar het. Here ons wil vir u dankie sê vir die reën wat mildelik deur hierdie hele land van ons geval het. Here ons is spesiaal geseën na vele jare van droogte loop ons bekers oor. Here ons wil vir u vra dat U voor oggend met elkeen wat ingeskakel is, sal hard sal praat. Dat u die Heilige Gees sal stuur en dat u elkeen van ons nouer en nader aan U sal trek. Here mag ons deur U woord 'n groter begeerte na U wederkom sê. Here, ons bid dat U ons oortredinge sal vergewe en help ons om in U voetspore te wandel. In U naam. Amen. Nou hierdie gedeelte wat ek dan nou ver oggend gekies het um om as 'n skriftuurlesing te lees, dan kom ek Malagi 3 vers 1. Ek gaan nie eers veel uitbrei oor hierdie skriftuurlesing nie. Dit is 'n gedeelte wat dan later by my preek gaan inpas, maar ek wil net ver oggend vir u half as 'n inleiding. Eh uh, die vraag vra Wat dink u van die toestand van die wêreld tans? Wat dink u van die toestand van die wêreld tans? Jy weet hierdie week praat ek oor een van sosiale media's met 'n neef van my wat ek baie jare terug uh gesien het seker 15 jaar gelede en um, ons maak weer kontak met mekaar en ons praat oor oor familie se dae. En aan die einde van ons lank gesprek vra hy vir my die vraag: Het ek nog hoop vir Suid-Afrika? Nou eers moet ek dalk gesê het hierdie neef van my het 15 of 14 jaar terug geëmigreer na Nieu-Seeland toe en um van 'n nuwe beroep en 'n liewe nuwe lewe in 'n ander land oopgekap. En hy vra vir my hierdie vraag nie net omdat dit 'n vraag is om te vra, van iemand wat geëmigreer het nie maar ook 'n vraag wat half vergeestelike agtergrond het. En my antwoord aan hom was Ek dink die hele wêreld is in die hospitaal. Maar ek dink Suid-Afrika mag dalk mag dalk in die ICU wees. Nou en dit is half die tema van my preek vandag is eintlik is die wêreld in die ICU. En my vraag was wat dink u van die wêreld van vandag. En my antwoord en my titel van my preek vanoggend is: Die wêreld is in die ICU. Nou ons het baie van die woord ICU gehoor die afgelope tyd veral vanaf dat eh uh, COVID-19 in ons milieu inbeweeg het. Maar <coughs> ons het 'n klompie nuwe woorde geleer en ek het gedink om so bietjie te praat oor hierdie dinge wat ons elke dag nou so omsingel en hierdie nuwe terminologie wat ons moes aanleer en die nieuwe, die nuwe aspekte wat ons daaglikse lewens bombardeer en dit ook 'n bietjie meer te interpreteer in die agtergrond van die wêreld is in die ICU. 'n jaar terug het bitter min van ons al van die woord Covid gehoor of coronavirus. Miskien iemand wat dalk nie mediese veld was of diere gesondheid gestudeer het, het al van die koronavirusse gehoor of dalk iemand wat biologie gestudeer het op op tersiêre vlak, maar bittermin ander van ons het al was bewus van so 'n virus gewees. Vandag is die naam corona virus of covid algeneem, 'n algemene algemene naam in baie van ons gesprekke. En dan die tweedens, wat van die woord lockdown Ek hoor eintlik baie meer van die Afrikaanse woorde en dit eintlik so half 'n 'n kras betekenis. 'n Grendel tydperk. 'n Grendel tydperk. Die derde woord, wat van isolasie. Dis iets waaroor en elke tweede derde gesprek kom die woord isolasie nou omtrent vorendag. En die woord ventilator, wat nog van die woord ventilator. Almal skielik weet almal wat is 'n ventilator? En dan het ons hierdie woord en ek het gesukkel om 'n beter woord in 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 Afrikaans daarvoor te kry, maar survivor. Ons praat en ons hoor en ons luister radio en ons kyk televisie en ons lees op sosiale media en elke nou en dan, dan lees ons van there are so many survivors. Maar ongelukkig lees ons ook baie van die woord sterftesyfer. Elke nou en dan word ons bewus gemaak van Suid-Afrika se sterftesyfer. En omnou ek het gesê my titel van hierdie preek is eintlik die wêreld is in die ICU. En ons voel vasgevang in hierdie dilemma waarna ons is, hierdie grendeltydperk wat al hierdie aspekte wat impakte op ons lewens het, 'n impak van isolasie, 'n impak van 'n grendeltydperk, 'n impak van dalk beland ek op 'n ventilator. Ek lees ek lees die statistieke wat uitkom in van die mediese joernale wat sê dat wanneer jy positief gediagnoseer is met COVID-19 en jy beland op 'n ventilator in Suid-Afrika dan is jou kans 80% om 'n bydra te lewer tot daardie sterftesyfer. Slegs 20% van almal wat op 'n ventilator beland, oorleef en ons hoor hier die woord van nuwe infeksies. Daar's soveel nuwe infeksies wat plaasvind. En al hierdie dinge is besig om ons wêreld, ons denke, ons milieu te oorheers. Dit het 'n impak op ons fisiese lewens, dit het 'n impak op ons psigiese lewens. En ons voel vasgevang in hierdie wêreldse dinge. En ons begin twyfel. Ons begin twyfel in hoop. Inder dis een van die aspekte wat ek eintlik wil praat. En en miskien was die titel van hierdie preek wat ek gekies het is die wêreld is in die ICU, maar eintlik is die onderliggende tema die woord twyfel. As gevolg van die wêreld se toestand, as gevolg van die aspekte wat ons lewens oorheers, as gevolg van hierdie konsep en hierdie persepsie wat ons het dat die wêreld in die ICU is, begin ons twyfel dats mense kon te twyfel. Ek wil dan oorgaan en sê dat hierdie dinge wat ek nou van gepraat het, het ook 'n geestelike aspek. Ek het fisies gepraat van hierdie woord coronavirus, die woord grendeltydperk of lockdown, die woord isolasie. Maar daar's is ook 'n geestelike. Daar's ook 'n geestelike pandemie waaraan ons elke dag vasgevang is. En is daardie geestelike pandemie wat eintlik 'n groter impak op ons lewens het. Ja, ons is in hierdie sogenaamde ratraeis waar ons elke dag vasgevang word in die rotine en in ons werke en in aktiwiteite wat eintlik nie bydra tot ons ewige lewe nie, maar dit sug ons tyd in. En ja, Satan het hierdie milieu wat ons omsingel so noukeurig ontwerp dat ons nie noodwendig ons knie vir hom moet buig nie maar dat hy ons so besig hou dat ons die tyd het om ons knie vir God te buig nie. en eintlik sit ons dan in 'n geestelike pandemie ons dink ons is vandag in 'n pandemie wat veroorsaak is deur COVID-19 deur wat veroorsaak is deur 'n SARS-CoV-2 virus Maar eintlik is ons vandag in 'n geestelike pandemie. Ons geestelike lewe word bedreig deur 'n pandemie. En ja, wat is die virus? Die virus is sonde. Sonde het hierdie wêreld ingekom. En interessant genoeg is ons as planeet ook in 'n lockdown. Ons planeet is planeetes geïsoleer van die res van die heelal. Ons het 'n grendeltydperk wat vir ons op sy gesig is. En hierdie grendeltydperk het 'n reuse impak op ons geestelike lewens. Dit het 'n reuse impak op ons wese as mens. Ons is geskei van God. Ons is geskei van dit wat vir ons ewige lewe kan gee. Ons is geïsoleer van die res van die heelal. Ons is in isolasie geplaas. Maar daar is 'n ventelaat in sy suksessyfer is definitief nie 20% nie. Die Heilige Gees is vir ons gestuur. En hierdie Heilige Gees is elke dag tot ons beskikking. Daar's nie 'n tekort aan die Heilige Gees nie. Daar's nie soos 'n ventilators wat wat jammer meneer, ons het nie 'n ventilator vir jou nie. Jy moet ongelukkig vandag probeer oorleef dalk môre. Die Heilige Gees is elke dag tot ieder en elkeen van ons so beskatter. En dan die die survivors, die die oorlewendes. Wie gaan dit wees? Dit gaan die individue wees wat slegs God se woord in sy totaliteit aanvaar en volgens God se wil leef. So hierdie pandemie, hierdie geestelike pandemie waarin ons onsself vandag bevind. Ons kyk dit baie keer mis. Ons is so vasgevang in hierdie koronavirüs pandemie dat ons besef nie ons is elke dag in 'n geestelike pandemie. Daar is 'n sterftekoers. En wanneer ons die woord van God bestudeer, wanneer ons diep in sy woord delf, dan kom ons agter daar is daar's 'n paar leidrade. Wat sê die pad na die lewe is nou. En dit sê dat die menigters gaan verlore gaan. So wat sê dit vir ons? Dat die oorlewendes in hierdie geestelike pandemie gaan die minimum wees. En hoe kan ek en jy, hoe kan ek en jy onsself verseker dat ons deel is van daardie oorlewendes, dat ons deel is van daardie wat hierdie geestelike pandemie kan oorwin? Wel, dis net maklik. Daar is 'n vaksin. En hierdie vaksin is daar nie alle uh teorieë wat kon konspirasie teorieë is wat rondgaan nie. Hierdie vaksin se naam is Jesus Christus. En dis vir my interessant en ek sien in die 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 op sosiale media het iemand geskryf dat vir die van die individu wat dalk bang is dat hierdie uh kurf 19 vaksin hulle DNA kan verander moet hulle dit eintlik sien as 'n guldige geleentheid om hulle DNA te verander. Hierdie Jesus is eintlik ons guldige geleentheid om ons DNA te verander. Want die die sonde het in ons DNA ingekruip. En die sonde het veroorsaak dat ons geskei is van God. Om van daai sonde ontslae te raak, gaan ons ons DNA moet verander. Ons gaan Jesus moet inkry. Ons gaan Jesus moet deel maak van ons DNA. Slegs dan sal ons hierdie geestelike pandemie waarna ons ons self bevind kan bevry. Nou, net soos wat die wêreld vasgevang is in hierdie pandemie, dit my laat dink dat ons planeet is soos 'n terminale siek kanker pasiënt. Hierdie pasiënt al die medisy nie weet die pasiënt gaan doodgaan. Maar tog probeer ons alles in die stryd werk. Ons as mens weet en God weet dat hierdie wêreld gaan verlore gaan. Maar tog werp ons alles in die stryd om hierdie wêreld en soveel as moontlik mense te red. Ja, met chemoterapie, met radioterapie, met chirurgie, bemag ons en bereik ons 'n klompie aspekte in hierdie terminal kanker pasiënt ons verleng sy lewenstydperk maar waarmee gaan dit gepaard dit gaan gepaard met 'n groot mate van morbiditeit die pasiënt het baie pyn en baie lyding en so ook het ons op aarde aan die einde van tyd baie pyn en lyding in hierdie planeet se tydperk word effens verleng en nog 'n bietjie verleng en ons werp alles in die stryd om hierdie wêreld hierdie planeet van ons wat in die ICU is op 'n ventilator aan die gang te hou. En ons raak verlore in hierdie stryd. En soms vergeet ons dat Jesus Christus is daardie vaksien. Jesus Christus is die een wat kan seker maak dat ons 'n geestelike pandemie op aarde oorleef. Maar twyfel kom in ons gemoed en nie waar nie. Ons begin twyfel. Ons twyfel in aspekte van ons vermoe, eie vermoë, eie vermoëns. Ons twyfel in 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 die vermoë van miskien ons land wat uit 'n ekonomiese krisis bereik, bereik het. Hoe gaan ons land ooit uit hierdie ekonomiese krisis uitkom? Hoe gaan my besigheid uit hierdie ekonomiese krisis uitkom? Hoe gaan ek my gesin uit die ekonomiese krisis kan kry? Maar ons vergeet dat die grootse stryd is eintlik 'n geestelike pandemie. En dit het my laat terugdink en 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 ek het baie mense benader hierdie aspek soos volgende vra vir jou sê vir my toe jy 20 jaar oud geword het of toe jy 15 jaar oud geword het of toe jy 25 jaar oud geword het jou verjaarsdag kan jy onthou waar jy was daardie dag toe jy 20 jaar oud was Mense, ek sukkel om te onthou waar ek met my verjaarsdag was verlede jaar. Ek sal nie kan onthou waar ek was toe ek 20 jaar oud geword het. Maar as ek vir u sê en ek vir u vra 11 September 2001 waar jy was. Die meeste van ons wat daai tyd al oud genoeg was om te weet wat op daardie dag gebeur het, sal onmiddellik sê 911. Dit is die twee torings in New York wat aan mekaar geval het met 'n terroriste aanval. Nou ek kan spesifiek onthou waar ek was daardie dag. Ek was in my spreekkamer. En ek was besig om 'n prosedure in die prosedurekamer te doen en ek kan onthou hoe my uh, praktykbestuurder, die dame Elsa Liebenberg, hoe sy ingestorm het in die in die prosedurekamer en vir my met sulke groot oë aangekyk het en gesê het "Dokter, dokter, kom kyk. Die derde wêreldoorlog het sopas aangebreek." En nou was 'n groot dit was 'n groot moment in die wêreld se geskiedenis. Ons almal onthou daardie dag. En ons is vasgevang daardie dag in die wêreld se gebeure en ons was bekommer daardie dag vir net soos wat Elsa gesê het, 'n derde wêreldoorlog. En ons het ons bekommer oor ons finansies en dat ons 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 bekommer oor ons veiligheid en skielik is die wêreld wat ons geken het heeltemal op sy kop gedraai en dinge is heeltemal anders. En ons is weer vasgevang in die wêreld se gebeure, in die wêreld se drama, in die wêreld se drama. En ons besef nie, maar eintlik is die wêreld in die ICU. En ons moet terugstaan en ons moet kyk en ons moet van 'n Christelike en van Jesus se oogpunt na hierdie dinge kyk. Dit maak eintlik nie saak nie. As my saak met Jesus Christus regers. As ek geinokuleer is met daardie vaksin van Jesus Christus wat my DNA verander. Daardie vaksin van Jesus wat my deel maak van hom. Dan maak die wêreldse trauma in die aspek van die wêreld wat in 'n wat in 'n ICU is nie eintlik saak nie. Maar twyfel suipel elke dag by ons in. En ek wil eintlik nou bietjie verder gaan in hierdie preek en dis nou hier waar ek wil inskakel by my skriftuurlesing gedeelte. En hierdie gedeelte kom uit Malagi 3 vers 1 uit en dis 'n verwysing na 'n individu in die Nuwe Testament. Ja wel, baie van u sal dit reg geraai het. Geraad, Johannes die Doper. Malagi 3:1 verwys na Johannes die Doper. Nou hoekom het ek Johannes die Doper gekies om spesifiek hierdie aspek aan te raak? Ek het nou gepraat oor hierdie wêreld van ons wat in 'n een waakeenheid is, in 'n wêreld wat eintlik op 'n ventilator is en al die gaals en drama en trauma wat in elke land op wêreld in die hele wêreld aan die gang is en ons sukkel om om hoop te vind en ons beland bevind onsself op 'n posisie waar ons begin twyfel. Ons twyfel of daar ooit 'n beter uitkoms gaan wees. En baie van ons het dalk in hierdie grendeltydperk dalk nader aan die Here beweeg. Maar baie van ons het in hierdie grendeltydperk dalk verder van die Here af weg beweeg. En twyfel het in ons geestelike lewens ingeslyp. En ek wil graag hierdie voorbeeld van Johannes die Doper gebruik om vir u te wys dat dit natuurlik is om te twyfel. Johannes die Doper, wanneer ons in die Nuwe Testament toe Blaai en ons gaan kyk in Matteus 11 en ons gaan kyk vanaf vers 1 tot 11 is daar 'n verhaal wat homself afspeel. En ek wil dalk miskien net die agtergrond vir ons skilder van hierdie verhaal. Um Johannes die doper bevind homself in die tronk en die rede vir sy inhegting is name is eintlik as gevolg van die kritiek wat hy uitgespreek het teenoor Herodes Antipas het 'n perseunelike lewe. Nou Johannes die Doper was hierdie profeet wat eintlik die pad gelykmoes maak en ons ken dit almal, ons is bewus van hierdie aspek. Hy moes die pad gelykmaak, hy moes die voorbereidingswerk doen vir die Messias om te kom. En Johannes die Doper was hierdie absolute Godsman, 'n profeet wat homself nie vergryp het aan enige wêreld of materialistiese aspekte nie. Dis 'n persoon wat 'n baie basiese en eenvoudige lewe gelei het. 'n Persoon wat reguit was, opreg was en die Here met sy volle wese en volle hart gedien het. Daar stel teksgedeeltes en ek dink dis ook in Johannes in 11 waar hierdie teksgedeeltes voorkom waar Jesus vir die skare sê op aarde is daar geen groter man uit 'n vrougebore as Johannes die Doper nie. So dis 'n baie goeie voorbeeld vir ons. Johannes die Doper bevind hom in 'n tronk. Die rede of die aanklag is dat hy Herodes Antipas ehm um, sy persoonlike lewe aangevat het. En Herodes het hom onderdruk, het hy hom laat in hegtenis neem. Maar die aanklag was nooit eintlik regtig geformuleer nie, want dit was 'n valse aanklag. Maar so hou hy nou vir vir Johannes die Doper ehm um, in die tronk en hy hoorm daai en en sorg dat hierdie Johannes die Doper nou nie eintlik uit die tronk uitkom nie. Maar tog het Herodes hierdie gewetetjie wat binne in sy hart en in sy gedagtes met hom praat. Nou wat eintlik interessant is van van Herodes is toe ek 'n kind was het ek gedink dat hierdie spesifieke persoon se naam was Herodes geweest. Maar Herodes is eintlik 'n titel. Die woord Herodes is, is eintlik 'n titel. Soos wanneer ons kyk na die Britse se adelstelsel dan is daar 'n duke en dan se duchess en dan se lord en hierdie titels word aan mense gegee. Net so was die woord Herodes 'n titel wat gegee was aan 'n heerser oor 'n gedeelte van Judea of 'n enelike gedeelte van Israel. En nou wat interessant was Hierdie jaar, hierdie Herodes Antipas is gebore plus minus omtrent 20 jaar voor Christus. Sy sy pa het bekend gestaan as Herodes die Grote en sy pa was eintlik die koning van wat vandag min of meer Israel is. En die Romeinse ryk het Israel besit. Dit was maar 'n kolonie gewees van Israel. Maar die Romeine het dit bestuur deur die leier van daardie gebied nog steeds in sy posisie te hou en dan vir die leier opdragte gegee van hoe hierdie land of hierdie gebied bestuur moet word. Nou toe Herodes Antipas se pa tot sterwe kom, was daar 'n dispuut gewees oor wie kry wat, aangesien hy heelwat kinders gehad het. En wat daar gebeur het is Herodes en sy broer, twee ander broers, Herodes Antipas en sy twee ander broers, ehm um, was elkeen 'n gebied gegee van wat vandag Israel is om oor te regeer en hulle titel as koning was eintlik van hulle af weggenem. Nou die gebied waaroor Herodes Antipas eintlik geregeer het was Galilea en Samaria en natuurlik 'n gedeelte aan die ooste kant van die Jordaanrivier wat eintlik deur vandag deur Jordanië ingesluit was. Nou 80% van Jesus 'n so, 3.5 jaar van evangelisasie op aarde het in Herodes Antipas se grondgebied plaasgevind. En dit is hoekom dit relevant is om 'n bietjie meer van hierdie individu te vertel. Nou, Herodes Antipas se persoonlike lewe was eintlik gaoties. Hy het sy broer se vrou gevat, Herodias, um as 'n vrou En dit was die aspek waaroor Johannes die Doper vir die Herodes oor die vingers getik het. Hy sê jy mag nie jou broer se vrou vat nie. En Herodias, die vrou was baie ontsteld en geafronteerd oor dit wat aan haar vertel is deur Herodes dat luister Johannes die Doper sê dat Johannes die Doper sê dit van ons en hy sê ons moenie dit doen nie. En, en en sy was die groot motivering om Johannes die Doper uit die weg te dryf. Nou Nou sit ons hier die scenario Johannes die Doper is in die tronk. Hy het Jesus gedoop. Hy het daai ervaring gehad waar die Heilige Gees neergedaal het op Jesus Christus. En maar Johannes die Doper het al ook sy eie volgelinge gehad. En nou sit hy in die tronk en Jesus is besig om al hierdie verskriklike wonder wonderwerke te doen. Jesus is besig om siekes te genees. Jesus is besig om om dooies uit die dood uit op te wek. Jesus is besig om blinde te laat sien. Hy is besig om verlamdes te laat loop. En Johannes die Doper is in die tronk. En vir ons lyk dit asof eet Jesus dalk nie omgee nie. En vir Johannes die Doper se disippels het dit ook so gegaan. En vir Johannes die doper self het dit ook so gelyk. En Johannes die doper het begin twyfel of Jesus regtig die Messias was. Jy sien net soos wat ons in hierdie pandemie vasgevang is en net soos wat ons deur al hierdie hierdie graad 5, graad 4, graad 3 uh grendel tydperk uh regulasies vasgevang is in het ons hele lewens van dag tot dag beïnvloed en hoe dit ons werksaktiwiteite beïnvloed en hoe dit my beweging inperk en ek vasgevang is in hierdie aspekte net so was Johannes die Doper vasgevang in 'n tronk en al hierdie dinge wat hy hoor van wat Jesus doen en hy is nog steeds in die tronk hoe kom help Jesus hom nie en hy stuur van sy disippels na Jesus toe En dit is natuurlik hierdie verhaal wat in Matteus 11 vers 1 tot 11 natuurlik nou afspeel. En die disippels kom by Jesus, Johannes se disippels, en hy vra hulle vra of Jesus is jy die een wat ons verwag of is daar iemand anderste wat dalk na jou kom? Kan u die twyfel wat Johannes die doper gehad het en daardie woorde raak sien. En Jesus sê ook daar en hy sê vir hierdie disippels: "Gaan sê jare vir Johannes wat jy vandag hier gesien het. Julle het gesien blindes sien. Julle het gesien dat mense wat verlam is weer loop. Julle het gesien dat die dooies wat dood was opgewek is. Gaan vertel hierdie dinge aan Johannes die Doper en sê vir Johannes die Doper dat die wat nie in my twyfel" nie, geseend is hulle. En met hierdie boodskap het hulle teruggekom na Johannes. En wat interessant is is dat ehm um, E.G. White skryf vir ons in die Koning van die Eeuwe en ek gaan hierdie gedeelte aanhaal blads uit bladsy 291. Geen ander lig het ooit en sal ooit helderder skyn op die gefalle mens as die wat geskyn het uit die leer en voorbeeld van Jesus. Nie. Johannes die Doper kry hierdie as hierdie boodskap terug van sy disippels. En Johannes die Doper begin besef dat dit hier nie oor homself gaan nie. Dat Jesus het nie gekom om hom as Johannes te verlos nie. Jesus het nie gekom om die Romeinse ryk van Israel weg te vat nie. En net so moet ons besef dat Jesus se wederkoms is nie om hier om ons te red van koronavirus nie. Jesus se wederkoms is nie hier om ons te red van 'n grendeltydperk nie. Jesus se wederkoms is nie hier om ons te red van hierdie onmiddellike situasies waarin ons self bevind nie. Jesus se wederkoms is om ons te red van sonde. En dat ons die groter prentjie gaan met raaksien. En laat ons verby 'n pandemie moet kyk en laat ons moet besef die grootste pandemie is sonde wat hierdie planeet getref het 'n nie 'n virus nie dat ons al moet besef net soos wat Johannes begin twyfel het net so kan ons ook begin twyfel en dat ons daarteenoor moet waak nou hierodes het miskien Johannes se kop geëis weens 'n verskriklike insident van dronkenskap en 'n invloed van 'n jong mooi jong dame en 'n ma se wreedaardige brok wat sy gekoester het teen Johannes. Maar Egwide skryf ook in die groot stryd vir ons dat daar is geen marteling wreder as die angel van 'n skuldige gewete nie. En Herodes se gewete was was so vol skuld gevul dat toe Herodes van Jesus verneem het, het hy gedink, want dit is Johannes die doper wat deur God in 'n ander liggaam gestuur is om hom weer eens oor die vinger vingers te tik oor hierdie absolute uh situasie waarna hy as Hierodes hom bevind waar hy geen morele waardes het nie sy gewete het hom aangekla dag na dag en Eger Guy White sê vir ons dat daar is geen marteling wreder as die angal van 'n skuldige gewete nou god maak eintlik aan ons as mensdom net twee beloftes. En as ons 'n bietjie mooi daaroor gaan kyk, dan is dit eintlik net twee beloftes. Ja, daar's baie ander beloftes van Genesis 1 tot aan die einde van Openbaring waar God vir ons beloftes maak. Maar wanneer ons terugstaan en ons kyk aan die ewige lewe. Wanneer ons terugstaan en ons kyk na die groter prentjie en ons haal onsself uit hierdie aspek uit. En Johannes die doper moes dit regkry om homself uit hierdie prentjie uithaal. Om te besef dat Jesus is nie hier om hom as Johannes uit die tronk uit te red nie, maar Jesus is hier om die mensdom van sonde te red uit. Wanneer ons ons self uit die prentjie haal, besef ons eintlik dat God maak vir ons twee beloftes. Belofte nommer 1. God gee vir ons vrede. Ongeag van wat met my gebeur. Ongeag of ek 'n geliefde verloor in koronavirus ongeag of ek dalk iets my besigheid in gronde gaan in hierdie pandemie ongeag wat met my gebeur in 'n wêreld van galls in 'n wêreld wat in 'n waak eenheid is moet ek besef dat Jesus Christus skief my vrede die vrede wat ek in my hart het dat god is in beheer Dis die eerste belofte. Die tweede belofte is die ewige lewe. Ek mag dalk nou 'n geliefde verloor, maar daar is 'n belofte van 'n ewige lewe. Ek mag dalk selfs nou my eie lewe verloor, maar God beloof my 'n ewige lewe. En dis dan wanneer ons in daardie twee aspekte kan vrede in ons hart vind en weet daar is 'n ewige lewe. Ja, dis menslik om net soos Johannes die Doper te begin twyfel. Wanneer die pandemie op sy ergste is, wanneer die grendeltydperk nie wil ophou nie, wanneer alles teen my is, kan ek ook soos Johannes dalk begin twyfel. Maar die Here sê vir ons in dieselfde boodskap wat hy aan Johannes gestuur het: Geseent is die wat nie in my begin twyfel. Mag ons vrede vind in die ewige lewe. Mag ons verbykyk van 'n wêreldpandemie. Mag ons die pandemie waarin die mensdom omwerklik bevind, eder raaksien. Mag ons eder besef dat sonde is die pandemie. Die grootste verlies is 'n verlies aan ewige lewe. Mag ons die groter prentjie sien terwyl ons omring word deur 'n pandemie wat fisies ons lewens inperk. Mag ons besef dat die wêreldse isolasie as is as gevolg van sonde. Mag ons besef dat ons ons grendeltydperk is besig om uit te loop. Dat Jesus se wederkoms gaan hê waar hy ons gaan verlos vir 'n ewigheid van 'n grendeltydperk. Kom ons lui die oë en ons lui Onse hemelse Vader, ons besef elke dag dat die pandemie van sonde besig is om ons geestelike lewe na 'n vlak te dryf waar ons soms in U begin twyfel. Mag ons dan daardie woorde wat U aan Johannes die Doper gestuur het, geseend is die wat nie in my begin twyfel nie. Mag ons dit in ons hart bera. Mag ons vrede hê Ongeag wat vandag tot dag met ons gebeur. Mag ons die aanvaarding dat Jesus Christus in beheer is. Mag ons die groter prentjie sien dat sonde is die groot virus. Mag ons hierdie pandemie meer op 'n geestelike vlak ervaar en mag ons geestelike lewe deur al hierdie aspekte versterk word. Here ons sien uit na daardie belofte van die ewige lewe. Ons besef dat U gekom het nie om ons te red van 'n pandemie op aarde nie, maar 'n pandemie wat die hele heelal insluit. 'n Pandemie waar sonde die grootste bedreiging is. Here help ons om ons oë en ons fokus op U te hou. Dan maak dit nie saak of die wêreld dalk in 'n waakyeenheid is nie. Want ons weet U is in beheer. Almien. Mag hierdie geseënde sabbat verder